Goeiedag vriende, welkom by die Oordenking. Ons is by dag 3. Ek en jy sit nog steeds op die berg. Ek en jy is nog steeds die oog en die oor getuies van wat in die verhaal van die berg van verheerliking in Lukas 9 en 2 Petrus 1 gebeur. Ek en jy sit in die wolk. Die wolk in die Bybel het 'n diep teologiese betekenis. Dit was die betekenis van God se teenwoordigheid. God se sigbare teenwoordigheid. Ek en jy ken die uittogverhaal. Toe die Here Jesus sy kinders uit Egipte uitgelei het. Die wolkkolom wat hulle vooraf gegaan het en die vuurkolom wat in die aand die pad vir hulle gewys het. Ek en jy lees in hierdie verhaal van die wolk wat vir Jesus en die drie disippels omring het. Ek en jy hoor dan God se stem wat met ons praat. God se stem wat bevestig dat die Here by ons teenwoordig is. Maar ek en jy sien ook 'n ander wolk. Ek en jy sien die wolk van hemelvaart. Toe Jesus opgevaar het, maar ons nie alleen gelaat het nie, maar sy gees oor ons uitgestort het en in ons lewe ingestort het, sodat ek en jy kan volhard in die geloof in Jesus Christus. En om ons aan te spoor om te bly glo en te bly volhard in die geloof, sien ek en jy 'n ander wolk, die wolk van Hebreërs 11 en 12. Die Hebreërs skrywer beskryf die gelowiges wat deur die eeue heen aan God bly vashou het as die wolk van skares van gelowiges. Nou vriende, as ek en jy hierdie berg van verheerliking verhaal weer in herinnering roep, dan word ek en jy deel van hierdie wolk van getuies. 2023 roep die Here dan vir jou en vir my om die draers van God se waarheid te wees. In Johannes Evangelie lees ons waar Jesus gesê het, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Wie in my glo sal lewe. Jesus wat gesê het, ek is die lig, ek is die môrester. Wie in my glo en my volg sal nooit in die duisternis lewe nie. Vriende, in die tyd waarin ons leef, hoor ons soveel ander stemme. Stemme wat sê, God is dood, God is afwesig, God sien ons nood nie raak nie. Maar vriende, dit is wanhoopstemme, maar ons hoor 'n ander stem. Ons hoor die stem van God wat gesê het, my seun is my verlengstuk, die aard en die wese. My aard en wese is Immanuel, God by julle, God met julle, God in julle. Kom ek en jy leef vanuit hierdie geloof. Amen.